Ja, waar pas hy in? Ek het hom opgemerk by Binneland toe hy in 'n koma was. Hy het gesê hy kom kuier by 'n siek pel, maar sy storie het my nie oortuig nie. Want dis nou nie eintlik genoeg rede om agterdogtig te raak oor jou. Ek dink hy agtervolg jou. Come on, dis dalk net blote toeval. Hoekom sal die jou my wil seermaak? Okay. Ek kan nie 100% sê dis wat hy wil doen nie. Al wat ek vra is, as jy hom weer naby jou sien, laat my onmiddellik weet. Dis net weer een van my pa se speletjies, nê? Hy wil my bang maak sodat ek na hom toe kan hardloop vir hulp. Ek gee my woord is nie 'n speletjie nie. O, nee. Soos denkbeeldige Sarah wat Betsy kom soek het. Gaan praat met Christine as jy my nie glo nie. Ek het al oor die man uitgevra wat hier in die hospitaal was. Stop dit net, Jacques. Wat ek hier staan op my voorkop geskrywe. Ek ken my pa, dis duidelik weer een van sy agendas. Kyk. Ek kan jou nie dwing om enigiets te glo nie. Maar jou pa worry regtig oor jou veiligheid. En as hy oor jou worry, dan moet ek oor jou worry. Of ek nou wil of nie. What the?